wat ek gesien het in 2014 en nou weer hierdie jaar, en ek dink hierdie jaar, mens kon eintlik sien hoe baie het die kinders geleer uit dit wat 2 jaar terug gebeur het, want dit het van gevoel die projekte was eintlik op 'n baie hoë vlak. Nie dat dit nie was 2 jaar terug nie, maar ek dink dit het nogal ontwikkel. En om na 'n paar kinders te sien wat vrywillig deelneem, wel dis vir ongelooflik, want dit voel vir my, al is dit 'n middag in 'n kind se lewe, ek dink jy plant 'n saadjie wat vir baie lank daar is. Die theme is small is big, en toe het ons gedog ideale ding sal wees waar ons klomp klein goedjies sou gebruik, wat alleenlik is dit quite boring en is net circular en whatever, maar saam kan jy dan ietsie amazing maak. Vir hierdie kinders dink ek is dit 'n alternatiewe uitdrukkingsvermoë. Maar soos wat jy weet, as jy jou kreatiwiteit ontwikkel, dan ontwikkel jou vaardighede in ander vakke ook. Wat ek graag wou gedoen het, is om saam met van die tegniese kids te werk wat daai opleiding kry en wat daai kennis het, maar dit nooit noodwendig gaan toepas op 'n kreatiewe manier nie. En juist as gevolg van daai feit dat hulle voel dat dit ontoereikbaar is, ontoeganklik is. I was invited to work with the school, Pretoria Girls High, on an arts initiative where they intervened with this series of bronzes that sits out at Groenkloof Nature Reserve. And their decision was to blindfold them and to use the 11 official languages with the motto of the school. The girls' suggestion was to protect them from seeing what's happening to the country that they fought for and believed in, and almost kind of to an extent to blindfold them, to protect them from what they might not want to be shown. En wat ons gedoen het vir hierdie tema is elke liewe dametjie het 'n vrou wat belangrik is vir haar. Het sy haar ma of haar ouma, het kon selfs haar bediende gewees het sy hierdie klein monument geskep. En ter verering van daai vrou en wat daai vrou in haar lewe gedoen het. So hierdie monument is nie net 'n verering vir die vrou nie, maar ook die kind en wat daai vrou vir die kind beteken. Dit is 'n spontane benadering, maar in daai spontane benadering is daar baie lae van betekenisse en hopelik is dit 'n sinvolle betekenis vir die projek self, maar ook vir die leerder wat hy op sy pad kan gebruik vir sy eie kindsloopbaan verder. We are here today creating a grand old oak tree out of a multitude of little acorns. This is an analogy that a child called Sheldon Parrow came up with last year. His valedictory speech was all about how as a Form 1, grade 8 boy at Boys High, you enter the school as a little acorn, and one day you grow to a matric boy who's a giant oak tree. And it's quite quirky and cool and funny at the same time because they call each other oaks. So with the entire theme of that, each boy created their own unique letters that represented their initials. And with each of those letters that they made, we had each Form 1 boy as well write a love letter to Pretoria, as if Pretoria was a woman and Boys High was a man. And they wrote this love letter. I got 200 love letters in, and of all of those love letters, I chose one. Beloved Pretoria, you are so dear to me. The first sky I saw was yours. I love all your colors, your blue sky on a winter's day, and your purple carpet in October. The greys when a thunderstorm is coming, your green parks that cover the city, all your flowers around the city, and especially the union buildings that brighten up the day. Thank you for all the monuments and statues we can visit. We love the oldest and largest zoo in the country and all its animals. Walking through your botanical gardens gives me inspiration. What would we do without you? All our love, Pretoria Boys High School. Ons was baie opgewonde oor Capital hierdie jaar, want
Hierdie area in die skool was vir ons nog die hele tyd half 'n dooie kol. En dit was 'n lekker verskoning om te sê, hoorie, maar Cool Capital is nou hierdie jaar en kan ons dit nie gebruik nie, kan ons nie iets doen om die skool bietjie te uplift nie, want dit is baie depressing om in hierdie donker gangetjie in te kom. En so het ons dit nou reg gekry om die skool betrokke te kry en om die direkteur se goedkeuring te kry en te sê, maar kom ons maak hierdie 'n projek en ons maak dit vir die kinders mooi en ons maak dit lekker om in die oggend by die skool aan te kom. En hulle elkeen het nou met hulle konsepte vorendag gekom en van daar af was Lina betrokke. Sy het vir hulle lekker kom workshops aanbied oor wat maak 'n goeie muurskildery en hoe gaan ons dit prakties maak en hoe om jou design bietjie te fine tune. I always try to aim for something slightly abstracted and simplified rather than doing something too expressive and realistic and things like that. Because then I just find it's a nice kind of space to walk into. It's just sort of bright colours and not trying to teach you anything or tell too much of a story, it's sort of just creating an atmosphere. So I suppose that's what I was going for. I just showed them some references, but for the rest they just came up with really awesome ideas and I think it works very well for this area. Started Art for Hope. So the idea behind that was that the kids tell their stories of hope through art. But this year was a little different. We thought we'd do art that focuses more on the personal and also have aspects of, you know, group art, just like the mural that we're doing right now and a couple of our paintings. The mural design is a pretty much organic process. What we did is we just sat them down in the classroom and asked them what they wanted to display in front of their school because we said it was something that's going to be there for a long time. It's going to be lasting. It's something that you can show your family members who wonder what you do after school every day. So we wanted to incorporate a little bit of the art aspect and a little bit of the learning aspect and a little bit of the long-lasting impact aspect. So they knew that, and so everyone had their own drawing. And then from that, we kind of pulled out, we wrote on the board the things that stuck out to us. So like culture, success, art, community, those were like the type of things that were prominent threads that we saw. And from there, the three of us drew up two like drafts of something that incorporated everything that they talked about. And then from there, they said, well, I like this, we don't like this, we like this, we want this here. And then we came up with our final image. Ons het met Gordon Froud gewerk. Hy is 'n wonderlike inspirasie gewees vir die leerders wat hulle werklik gewys het hoe dit in die praktyk gaan met kuns. Daar was 6 hoofidees waarop die leerders gefokus het in klein is groot, waar ons 'n klein konsep gevat het wat 'n groot verskil kon maak in die gemeenskap. Van die projekte waarop die leerders gewerk het, was onder andere 'n projek wat fokus op genetiese gebrek by kinders en hoe hulle gebore is met hierdie gebrek. Die meisie het 'n installasiewerk gemaak uit Oogiestraat waar sy dan blou lint wat genetiese gebrek voorstel by die skool verkoop het. Vir elke lint wat die leerder dan gekoop het by die skool, het hulle bewus geraak van die gebrek en hulle het dan ook die konsep ondersteun. En ons het die geld geskenk aan 'n genetiese gebrek organisasie wat vir leerders met hierdie gestremdheid ondersteun en dan ook hulle bemagtig om in die gemeenskap meer te kan sosialiseer. Ek werk met Afrikaanse seuns hoor. En die gedagte is dat die kinders self leer hoe om 'n konsep te ontwikkel en dit dan met visuele kommunikasie oor te dra na die gehoor toe. So ek het die kinders meer gehelp om te begryp hoe kommunikeer mens via beeldhou as 'n medium in plaas van geskrewe taal of drama of musiek of iets waarmee hulle bekend is. Wel, ons probeer iets laat wat blywend is. So hulle werk met 'n komposisie van 'n paar blokke. En elke blok is al verteenwoordigend van die studente se groottes. So die lengte, breedte, diepte is ekwivalent aan een van die studente wat werk op 'n projek se hoogte, breedte en wyte. En die blokke is dan interaktief met mekaar wat mekaar ophou. So dis 'n geabstraheerde of 'n gestileerde narratief of 'n
'n komposisie wat vertel van die ondersteuning tussen die klomp manne. Die graad 11 het die tema voor die tyd gekry het. Die tema was surrealisme, wat een van hulle hoofstukke in hulle boek is. En hulle het 'n bietjie navorsing gedoen oor internasionale surrealistiese kunstenaars, maar ook Suid-Afrikaanse kunstenaars soos Alexis Praller. Oorspronklik het ons beplan dat die leerlinge net elkeen 'n beeldhouwerk hierdie jaar sal doen. Vorige kere was die kunstenaar meer betrokke, nou wou ons meer die leerlinge betrokke gehad het. En ons beplan om met hierdie borsstukke, wat meestal maar enkel kopstukke is, dat ons hulle in 'n vorm van 'n spiraal of 'n labirint in 'n tipe van 'n beeldhoutuin in die skool sal uitstal. En dat hierdie leerlinge oor 'n paar jaar kan terugkom en kan kom kyk wat het ons gelos vir die skool, wat hulle legacy hier oor die skool is. Ek dink is 'n awesome idee, want ek dink kuns as 'n geheel kry net heeltemal te min exposure. So dit is so 'n stunning manier om mense meer bewus te maak van die kunste en kuns. Ons was baie opgewonde om actually bietjie kuns in die skool in te bring, want dis 'n skool waar ek dink kuns nie noodwendig waardeer word soos dit kan nie. So ons wil bietjie die waarde van kuns terugbring en kinders blootstel aan kuns. Ons het Small is Big interpreteer as jy het klein stukkies beeldhouwerk of klein stukkies bewustheid wat jy dan oral in die skoolterrein opset om dan 'n groot impak te hê. Ek dink die kinders het baie pret gehad en die feit dat hulle 'n lekker tema gehad het, het vir hulle ook baie nie intimiderend gemaak. Dit was nie 'n vreeslike konseptuele idee wat hulle moes uitgewerk het nie. So ek dink die feit dat hulle eintlik net mooi patrone kon maak, mooi ontwerpe kon maak, kon speel met kleur en met nuwe mediums, het vir hulle dit lekker gemaak. Hierdie projek gaan altyd hier wees en die kind gaan altyd weet 'n deeltjie van my is in hierdie skool. Wat agtergelaat is, my eie persoonlike kunswerk. En ek dink dit is baie belangrik vir hulle. Die jaar het ek dat hulle gedigte vat in Engels en Afrikaans gedoen is. En dan moet hulle hierdie gedigte animeer. So dit help hulle dan ook om die gedigte beter te verstaan. Dit gaan vir my oor 'n empowerment. Omdat dit 'n skool is vir special needs, het hulle baie beperkte vakkeuses en kuns is nie een van die vakke nie. Ons sit met kinders, baie van die kinders het nie baie sterk selfbeeld nie. Laat jy kan sien, maar jy kan goed doen wat voorheen vir jou baie moeilik gelyk het. So dis 'n baie eenvoudig proses wat vir hulle moet toeganklik wees, sodat hulle kan sien daar's ander moontlikhede. Vir die 2016 Cool Capital skole projek het ek en die Zonwit besluit om soort van nie te gaan vir die tradisionele skole met formele kuns departement binne in die skool het nie. Ook juist het ek dit gekies vir daai rede, sodat mense miskien nie net met die kinders iets vir die skool kan gee nie, maar ook miskien bietjie kan bydra by eenvoudige goed soos miskien kleur of bietjie werk met design of net bietjie meer van 'n incentive gee of wys dit kan actually gebruik word as 'n beroep. Net vir die kinders miskien bietjie verder laat weet dink en die ander rede ook hoekom ek nou jy spesifiek vir hierdie skool gekies het, want as mens kyk by skoolgronde, ek wou iets anders eer gedoen het. Ek wou dat ons maskers gemaak het en gewerk het met identiteit miskien. En ek het net toe ek met die eerste visit besef ek dit gaan nie lekker werk nie, want die kinders het letterlik niks om eers op te sit nie. So iets wat ek moet doen, dit moet so prakties wees. Dit moet iets wat ek kan gebruik. Dit is net 'n completely nuwe possibility. Dis iets wat baie van hulle nie eers aan blootgestel is nog ooit. Die konsep is heeltemal vreemd. Maar baie belangrike aspek ook van education of mense plig teenoor jong mense is om potential te create. Net om daai idee te skep van potential. I think it's amazing that a school-based group has the insight and the interest to go forth and start making statements that really affect everyone in the country. It's a very quiet, fairly polite, but fairly powerful statement.